Hierdie week kyk ons na kykerskwellinge oor bye wat uitgewis word in plaas daarvan dat hulle hervestig word. Dink net aan jou ontbyt. Sonder bye sal er geen vrugtesap of konfyt of heuning op die tafel wees nie. En jy kan jou ook die koste van voedsel indink as ons al die bestuiving self moet doen. Die 50-50 Eko-ondersoekspan het 'n aantal klagtes ontvang van bijeswerms wat onnodiglik uitgewis word. Een van hulle het van 50-50 kyker Willie Weideman gekom. Willie het gevra dat die bye buite sy huis verwyder moet word en toe agtergekom dat hulle in steede daarvan uitgewis is. Eers toe die munisipaliteit dan hier gekom het om die meter te installeer, dat hulle vir ons gesê het, daar is bye in die kas en dat ons self die bye moet verwyder. Ek het toe na die elektrisiteitsafdeling toe gegaan en 'n dag gaan aanmeld. So het iemand toe nou uitgekom en hulle het eenvoudig net 'n fumitap aan die brand gesteek en dit in die kas gesit om dan die bye dood te maak. En daarom het ek vir hulle gevra, maar moet die bye nie verwyder word nie, ons kan dit nie net eenvoudig dood maak nie. En hy het net vir my geantwoord dat hulle het nie iemand wat die bye kan verwyder nie. Nog 'n klag is deur 'n bekommerde Patrick Mbele van Witbank ingedien. Jolo ga nna motho a ratang tlhao. Ke bona batho ba tla ba fihla ba dibolaya. Ke hopola re le ga bitse go wa le leng kana kongwe. Hore le tle le tlo dintsha. Ke ne ke nahana go le tlo dintsha. Hantle le tlo dibolaya. Ha le fihla le be di dibolaya. Be ke mo botsa gona hantle ntle. Hobaneng o sa dintsi because nna ne ke nahana gore wena ho fihla mo tlo dintsha. Ampela or no yena a ka se gone go dintsha. The only thing a ka mpela a ka ngetsa yona ke go dibolaya. Nie alle swerms kan op 'n menslike manier hervestig word nie, maar Patrick glo dat dit in hierdie geval onnodig was om die bye dood te maak. En hierdie is nie geïsoleerde gevalle nie. Daar duisende bye word jaarliks onnodiglik doodgemaak omdat mense nie die kontakbesonderhede het vir die bijeboere wat kan help nie. Hans Steenpoorte en Keegan Blighnout is twee gekwalifiseerde bijeboere wat swermsbye kan verwyder, hervestig en hulle kan versorg. Firstly, bees were registered as a pest and no longer are. They're now registered as an insect. And the biggest issue with pest controllers is they don't choose the most humane way to remove it. They have a standard method of fumigating the bees normally, and they don't choose to keep the bees alive in situations where they can be kept alive. Nog 'n geval waar daar geglo word dat bye onnodiglik doodgemaak is, het in De Notter naby Springs gebeur. Toe Ekurhuleni munisipaliteit plaagbeheer eenheid 'n swerm bye wat in 'n watermeter nes gemaak het, uitgewis het. Die professionele bijeboer Louis Vermaak het die incident aan die Eko-ondersoekspan gerapporteer. As hulle die gesondheidsdepartement geskakel het of die brandweer geskakel het, die brandweerdepartement het my telefoonnommer, hulle het baie ander ons telefoonnommers ook. Dan kon ons uitgegaan dat die bye uitgehaal het. Geen probleem nie. Maar ek glo nie hulle het die moeite gedoen om iemand te skakel om die bye te verwyder nie, want daar waar hulle sê hulle kon niemand kry om die bye te verwyder nie. Voel ek dit is onsin daai. Hulle kon die mense gekry het as hulle regtig probeer het. Maar as makliker vir hulle om die gif uit te gooi, maak die bye in goed dood. Ons het die Ekurhuleni munisipaliteit kantore in Alberton besoek om vas te stel hoekom die plaagbeheer eenheid ingeroep is in plaas daarvan om te probeer om die bye te hervestig. Let me say we're not necessarily using a pest control method. We've got what we call an integrated pollution control unit. In areas where we are able to remove bees safely, we involve beekeepers to help us. They've done that in the past in the metro, and we've been continuing to do that as well in the metro. Dis belangrik dat geregistreerde bijeboere ingeligte besluite maak om probleemswerms te verwyder of vernietig moet word. Volgens Louis wis die plaagbeheer eenheid sowat 200 swerms per jaar uit wat veilig hervestig kon word. As jy hom kan uithaal, laat ons hom uithaal. Perkei professionele ons uit en ons sê goed uithaal vir hulle. Ons moet dit sommer net dood maak nie. Dit is groot skade wat ons hier doen. I think it actually calls for further investigation of this report
and to ensure that our divisions run adequately and those things don't happen if they are happening. But certainly if there are instances, we would also appeal to those communities, the Mr. Vermax, to report these things to the Health and Social Development Department so that we are able to deal with them adequately. Ek dink ons sal moet ernstig daarna moet kyk, want soos ek sien Irk Lendi by een gedood, maar glo ek, daar is nie veel beskerming van die staatse kant af om hom te beskerm nie. En as ons beter is aangaan, ons nou aangaan, dan gaan ons hier daar 600 by in Suid-Afrika. How will these situations be dealt with in future? We are developing some intervention met, you know, methods in terms of improving our systems. We are not saying our systems are up to scratch. We are in touch with our sister metros. We have just made an arrangement with the city of Joburg to ensure that we get our guys to be adequately trained. And we are looking at a budget specifically to also involve beekeepers more in this project. And over and above that, we are also using, we'll continue using our integrated pollution control unit. Heuningbye is 'n integrale deel van die voedselketting. Hulle is nie pestilensies nie. Minder bye beteken minder plante en minder plante beteken minder diere. Indien ernstige verliese van bybevolkings voor dier, sal kospryse heel eenvoudig styg. Dit raak van al groter belang dat ons nou ophou om plaagdoders te gebruik wat bye doodmaak, om veranderinge te maak wat die bedreiging van kolonie-ineenstorting sal stuit, en te begin fokus op wat elk een van ons kan doen om bye wêreldwyd te bewaar. Moet nooit probeer om 'n swerm bye self te hanteer as jy nie 'n gekwalifiseerde bye boer is nie. Skakel 'n geregistreerde bye boer om jou te kom help.